crystal on it and different odors. So I don't know what she's talking about. But Jan is klaar. En? Ek het hom nie eens gehoor nie. Gewoonlik hoor jy kik. Ja. Ek het hom nie eens gehoor. Okay. So as jy loop skoon maak as hulle uit. Ek het nie mooi. Sy het reg nie kom nie in die kik. Hi, man. Goeie man. Hè? Nou moet jy eers kan sien. Dis in. En wat is dit hier? Dis maar jy's braaf, gee maar soetie. Jy mag nou net nie hulle vat nie, hoor. Okay. Mag jy my so 'n koffie? Nou, daai goed brand daar in. Ja, maar ek weet dit brand nie, ek het myne so begin van die jaar. Okay. Maar goed brand nie, soos jy moet wees. Nee, drop hom net so uit. Okay. Okay. Alright. Van naand af, weer 'n bietjie voor, bietjie agter. Okay. Nou hoor ek net oor af, maar okay. Okay. Dis jy is so sag. Ja, dis brand. Goeie werk. Ja, gaan. Kreeg je een badge ook? Ja, zei ze dank je dan. Dank je, Tani. Is het mooi? Dank je, hoor. Thanks. Ja. Dank je, Jelle. Goed, dank je. Sy het op die ander foon.